Môre môre. Dis Donderdag 22 Mei en ek wil jou vandag iets vra. Nie net 'n lekker vraag nie, 'n eerlike een. Wie se stem bepaal jou rigting? Wie beïnvloed jou keuses, jou ritme, jou manier van dink? Is dit wat die wêreld sê? Is dit TikTok, Instagram of tendense? Of is dit die Gees van God? In Galasiërs 5 vers 16 staan daar geskrywe: Wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees of volbring nie. God het jou nie gemaak om soos almal anders te wees nie. Hy het jou gemaak om soos Jesus te wees. Nie wêreldgedrewe nie, maar geesgedrewe. In Romeine 12 vers 2 sê dit: Moenie aan hierdie wêreld gelyk wees nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Jy is nie bedoel om in te pas nie. Jy is bedoel om uit te staan. Ja, die wêreld sê pas in. Die Heilige Gees sê wees heilig. En die Griekse frase peripateo en pneumati beteken om jou lewe daagliks in lyn met die Gees se leiding te leef. Dis nie net Sondag nie. Dis elke dag, elke besluit, elke gedagte. Dink daaraan. Abraham het getrek sonder 'n GPS. Moses het gewag op 'n wolk en vuurkolom. Jesus is deur die Gees die woestyn ingelei. En die apostels het niks sonder die Heilige Gees begin. God se kinders is nie kultuurgedrewe nie. Hulle is geesgedrewe. Kom ons bid saam. Heilige Gees, lei my gedagtes, my oë en my stappe. Ek wil nie net geestelike kennis hê nie. Ek wil U stem hoor. Maak my sensitief. Maak my gehoorsaam. Leer my om stil te word en U te volg. Selfs al vat U my teen die stroom. Ek kies vandag om geesgedrewe te wees en nie wêreldgedrewe nie. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En wanneer jy leef soos Jesus, sal iemand hom raak sien in jou. Geseënde Donderdag.